Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat ons hier in u huis by mekaar kan wees. Here, dankie vir die warmte van u Heilige Gees, Here, wat hier is om ons te versterk en om ons te leer en te lei in al die waarheid. Besny ons ore en ons harte vir die waarheid, want u woord, Here, is die waarheid. Amen. Daar is 'n tendens, en ek ken nou maar die geografie en die topografie van Suid-Afrika, maar as gevolg van sosiale media het ons mos nou 'n bietjie 'n kykie in ander lande ook. So ons kan sien dat die tendens is besig om definitief pos te vat, dat kerke word nogals hier en daar gevul, nê. En mense bid, Here, stuur die vuur. Here, stort weer u vuur uit. Maar ongelukkig, in baie gevalle, stap mense leeg in en stap weer leeg uit. En Pinkster is gebore in vuur. Die dag met die uitstorting van die Heilige Gees was daar regtig 4 vlamme sigbaar gewees. Pinkster kort weer sy vuur, halleluja. En ek wil vir 2 verse lees in Genesis eers, en jy ken dit baie goed, waar Jakob en Abraham en Isak besig is om te stap. En Genesis 22 vers 7 tot 8 sê, toe spreek Isak met sy vader Abraham en sê, my vader, en hy antwoord, hier is ek, my seun, en hy sê, hier is die vuur, en hier is die hout, maar waar is die lam vir 'n brandoffer? En Abraham antwoord, God sal vir homself die lam vir 'n brandoffer voorsien, my seun. So het hulle 2 dan saam geloop. En ek is so hartseer om vanmôre te sê, dat in baie gevalle vandag op hierdie aarde, is dit andersom. Ons sit met pragtige geboue, die beste aanbiddingsspanne, die mooiste liedere. God het selfs reeds die offer vir ons voorsien, en Jesus Christus woon elke diens by, in die hoop dat die hart van die mens weer reg sal kom, dat hy kan sy vuur uitstort. Ons kort die vuur van God, halleluja. Ek wil vanmôre vir julle sê, niks by God het verander nie. Sy vuur het nie vervlou nie. Sy vuur het nie minder geraak nie, maar ek wil hê ons moet vanmôre 'n bietjie dink, hoe lyk die altaar, en hoe lyk dit wat ons daar op die altaar sit? Is God in staat om vir ons te antwoord met vuur? Want vuur brand op hout. En hout om te dra is baie keer moeilik, en ons hou nie van moeilik nie. Ongeveer in die middel van die 20ste eeu, is daar 'n Nederlander met die naam van Brother Andrew. My liefling het nou die dag bietjie vertel van sy Volkswagen kewertjie wat God in stand gehou het. En die Here lê op sy hart om Bybels te smokkel na Oos-Europa en Rusland. Op daai stadium bid ons, ek as 'n klein dogtertjie, ons het elke aand huisgodsdiens gehou, en dan het ons so om my pa en ma se bed gekniel, en dan het my pa die Bybel gelees, en dan het ons almal gebid. En ek het gehoor my boeties bid so, want hulle het gehoor my pa hulle bid so, toe bid ek ook. Bid vir die mense agter die ystergordyn. Nie 'n klou gehad wat dit beteken nie. Wat in my menslike kinderverstand die prentjie was, kan ek nie eens vir jou teken nie, so skrikkelik, 'n ystergordyn. Maar ons het gebid vir daai mense. My ouma het hom gebou met staalwol. Daar sê, dit is die parentasie waaruit hy kom. Ons bid vir die mense agter die ystergordyn, maar God, hy plant 'n roeping in Brother Andrew se hart om Bybels in te neem. Nou as dit nou in my hart gekom het, en ek is nou baie eerlik vandag, en God het vir my gesê, Betty, dit was heeltemal anders as nou, hoor. Jy moet bietjie gaan Bybels vat daar na die ystergordyn. Dit sou ek moontlik gesê het, Here, as dit dan nou u wil is, en as dit u is wat met my praat, voorsien asseblief vir my 'n groot trok met 'n vals bodem, waar daar minstens so 'n ton Bybels in kan gaan, wat hulle nou nie kan sien nie, is gevaarlik, man. Hulle vat jou nie net tronk toe nie, hulle skiet jou dood. Maar Brother Andrew vat sy Volkswagen kewertjie, hy lei vir hom met Bybels tot teen die dak, openbloot. Soms in bokse, soms net so. Jy sien hy die hout gevat, en hy het dit self gesleep
na die altaar toe. En hy het God vertrou om met vuur te antwoord. En hy stop een dag by die grenspos, net voor Roemenië. En daar's 'n ry karre voor hom en hy sien vandag is die dag wat hierdie wagte besluit het. Hulle gaan elke kar mooi deursoek. Die kar voor hom haal hulle basies uitmekaar uit om seker te maak, onthou dis kommunisme in sy ergste daai tyd, om seker te maak, daar gaan niks Roemenië in nie. En brother Andrew, in sy een fout, want dit is waarin God kan antwoord, bid en hy sê, Jesus, U wat die blindes se oë geopen het, halleluja, toe U op hierdie aarde geloop het, maak vandag hierdie wagte se oë blind. En die wag stap tot by sy venster. En hy gee vir hom sy paspoort. En die wag loer so vinnig daarna. En hy gooi hom terug. Hy het nie eers met hom gepraat nie. Hy het so met sy hand vir hom gewys. Jy kan maar ry. That's my God. Maar moenie vir vuur bid, as jy vanmôre waaragtig nie bereid is om houtjies by mekaar te maak, soos daai weduwee, toe Elia daar instap by Sarfat, toe sy besig om af te buk, want dit is 'n bietjie vernederend, jy sien, jy moet soms 'n bietjie buk, en jy moet houtjies 'n bietjie by mekaar maak, sodat God met vuur kan antwoord, halleluja. In die laat 70s ongeveer, begin 80s, ek skat ek was so 7 jaar oud, toe is my liefling se pa die pastoor in Robertson, lede in Christus Kerk, en ons is ook op daai stadium in lede in Christus, maar in 'n ander gemeente. Jy sien, ons kom 'n lang pad. En Robertson gemeente onder leiding van sy pa hou 'n saamtrek. Hulle hou 'n saamtrek met al die Weskaapse gemeentes, en ons is ook daar. En God is daar. Hy beweeg in daai diens. Maar in die saaltjie langs aan, want ons het ver gery. Ek dink ek het nou nie gaan kyk nie. Ek kan, as ek nou reg onthou, ongeveer 140 km. Honger man, ek is klein, ek is 7. Ek is honger. In die saaltjie langs aan het hulle curry en rys voorberei. Nou daai jare was dit nie die polistireen bakkies wat ons nou ken nie. Ek weet nie wie kan onthou nie. Ja, julle behoort daarom almal dit te onthou. Jy het sulke wit en blou gestreepte bakkies gekry. Hey, maar nie, die curry en rys het sommer net lekkerder gesmaak binne in hom. Hulle het sulke bakkies daar. En my pa koop vir ons hele gesin. En ek kan dit onthou. Dit was die lekkerste curry wat ek in 'n lang tyd geëet het. En my ma noem dit vir een van die tannies wat op daai stadium in my skoonpa se gemeente was, ou tannie Oosthuis. En sy sê vir haar, hulle het daai tyd nog gesê suster. Sy sê suster Oosie, hierdie is so waar die lekkerste curry en rys wat ek in 'n lang tyd geëet het. En weet jy wat antwoord daai ou godsvrou? Sy sê ek en my vriendin, hoor mooi, het vanoggend 6uur die berg uitgeklim van Robertson en vir God gevra om hierdie curry en rys te seën. Ons wil nie eers 5 minute op ons knieë deurbring om vir God te vra om in ons lewens vuur uit te stiek nie. Maar daar's mense wat bereid is om 6uur die oggend 'n berg uit te klim, dat God 'n eenvoudige curry en rys kan seën. Ek het nodig om die vuur van die Heilige Gees, halleluja, weer in ons harte te kry, en dat ons 'n getuie kan wees vir die wêreld daar buite, wat koud is. Yes. Vuur het 'n paar eienskappe. Vuur bring warmte. En ek wil vir julle sê, dit word dag vir dag en oomblik vir oomblik kouer en kouer in die wêreld hier buite. En ons sit soms dalk met vuur. Ons hou hom toe. Vuur bring lig. Dis donker daar buite. Vuur bring lewe. Halleluja. Ek het nog nooit gehoor dat iemand sê, kyk daai dooie vuur nie. Hulle sê daai vuur het dood gegaan. Dan is dit klaar. En miskien voel jy vanmôre, Here, daar's nog 'n paar koeltjies wat so bietjie nou en dan so 'n oranje, rooie kleurtjie kry, maar die vuur is weg. Dan het God hierdie stuk vleis vanmôre gestuur om soos 'n blaasbalk oor jou te blaas, Yes, soos wat halleluja. Jesus, halleluja, oor sy disippels Halleluja. geblaas het, sodat die vuur van die Heilige Gees Come on. weer in jou lewe Yes. kan opvlam. Halleluja.
Elia praat met Agab, is 'n lang storie, ek gaan dit kort maak. Hy sê, kry vir my die volk bymekaar. Ja. Kry vir my die volk bymekaar. Dis tyd dat hierdie volk moet besluit wie hulle wil dien. En om dit te kan besluit, moet hulle besluit wie is God. Want jy kan nie 2 gode dien nie. En in 1 Konings praat hy met die volk, toe hy hulle op Berg Karmel bymekaar het. En toe sê Elia vir die hele volk, 1 Konings 18 vers 30 tot 38, Yes. kom nader na my. En die hele volk het nader gekom na hom. Yes, En hy het die kom op. altaar van die Here herstel, wat afgebreek was. Punt nommer 1, dis reg, dankie Annemarie, waar ons moet begin. Herstel 'n bietjie die altaar wat in jou lewe is, waar jy moet offer, sodat God met vuur kan antwoord. Daarop neem Elia 12 klippe volgens die getal van die stamme van Jakob se kinders, tot wie die woord van die Here gekom het om te sê, Israel sal jou naam wees. En hy bou met die klippe 'n altaar in die naam van die Here. Daarna het hy 'n sloot gemaak rondom die altaar. Onthou, die Baal-profete is moeg geroep. Hulle het van die oggend tot die middag geroep. Hulle het gehardloop, hulle het gedans, hulle het later hulle self stikkend gesteek. En Elia het met hulle gespot en gesê, julle moet 'n bietjie harder roep. Dalk is hy doof, dalk is hy op reis, dalk slaap hy 'n bietjie. En toe sê hy vir die volk, as Baal God is, aanbid hom. Maar as God Ja, kom op. God is, Yes. as jy vanmôre in jou hart sonder twyfel glo dat God jou God is, sal hy met vuur antwoord. Hy het 'n sloot gemaak rondom die altaar, 'n ruimte vir omtrent 2 mate saad, en die houtgerang skik, daar moet hout wees, en die bul in stukke verdeel, en bo op die hout gelê. Toe sê hy, maak 4 kruike vol water, en giet dit oor die brandoffer, en op die hout, want ons God spesialiseer mos in die onmoontlike, Come on, en hy sê, yes. doen dit vir 'n tweede maal, en hulle het vir 'n tweede maal nat gegooi, en hy sê, doen dit vir die derde maal, en hulle het vir 'n derde maal dit gedoen. Toe sê hy, terug na nommer, toe sê hy, vir 'n derde maal gedoen, sodat die water rondom die altaar geloop het, en ook die sloot het hy weer vol water gemaak. En op die tyd, dat hulle die spysoffer bring, het die profeet Elia nader gekom, en hierdie eenvoudige gebed gebid, en gesê, Here, God van Abraham, Kom op. Isak, Yes. en Israel, laat dit vandag bekend word, dat u God in Israel is, en dat ek u knegt is, en dat ek al hierdie dinge op u woord Yes, kom op. gedoen het. Halleluja. Antwoord my, Here. Antwoord my, sodat hierdie volk kan erken dat u Here God is, en dat u hulle hart tot u laat terugkeer. Halleluja. Daarop het die vuur van die Here neergeval, Yes. en die brandoffer, en die hout, en die klippe, en die stof verteer, halleluja. en ja, die water wat in die sloot was, het dit opgelek. That is my God, Come on. halleluja. En ek voel Praise vanmôre Jesus, hoe die halleluja. vuur van die Here hier in hierdie gebou in beweeg, en ons 'n bietjie warm maak, en 'n Yes. bietjie vir jou weer gee van dit wat daar is. Ongeveer 8 jaar gelede nooi hulle ons in Montetjie om toe kom diens te hou vir my en my liefling. Montetjie, as julle kyk, is weer tyd. Dit was nou 'n Yes. lekker reeks gewees. Hulle het ons ingeboek by Montetjie Spa. Verstaan mooi, bedags is daar warmwaterbronne. En saans is dit God se warmbronne. Come Halleluja. on. Daai mense hou kerk. Jy het nie nodig om vir hulle te sê 'n bietjie amen, prys bietjie die Here nie. Hulle trek dit uit jou uit. Hulle ry busse vol mense van die buurdorpe af aan. Daai saal is nie baie groot nie, maar is ook nie klein nie, maar hy's uitgepak. As ons 7 uur daar instap, dan maak dit so. Nou om van 'n ander dorp af hiernatoe te ry, beteken dit daai mense kom van die werk af. Daar's nie tyd om te gaan eet nie. Want hulle soek Ja. die vuur. Ja.
Daar's nie tyd om te gaan regmaak nie. Jy klim in die bus staan al in idle. En jy kom kerk toe. En hulle sang. En hulle kom daar in, ons is nog met my ou roulentjie daar. Daai roulent het meer dienste gehou en meer kerke gestig as wat meeste predikante en dominees en pastore beroepe aanvaar, regtig. Ons het hom daar. Maar as ek hy note ooptrek, dan is daai hele gehoor voor op die mat. Want hulle soek die vuur van die altare, want hulle weet, hulle het dit nodig in hulle lewens. Hulle kan nie sonder dit nie. Ja, en soms is dit moeilik om daai hout bymekaar te maak. En soms dink ons is so oulik. Soms wil ons nie eers iets vir die Here doen nie. Soms word die pastoor se vrou gebel en op gegil en geskree en die voor en haar oor neer gegooi, net as hy gevra het om 'n bietjie 'n oogie te hou oor 'n koffietafel by 'n kerkfunksie. Maar ons soek die vuur. Soms sit hulle in hulle toestand en hulle kyk wraggies, ekskuus vir die woord, nog neer op 'n volgende persoon, maar die vuur is so koud. Daar is nie eers meer kole nie, man. Dis tyd dat God antwoord met vuur. Yes, en dit come lê on. by Preach. my en by u. Hallelujah. Dit lê nie by God nie. God staan gereed. Halleluja. En ons is daai aand goed besig. Nou u wat my liefling ken, weet, hy het in sy lewe, ek het hom een keer so sien preek, agter 'n ding stil gestaan en preek, dit was by 'n ander kerk se begrafnis gewees. Dit was vir hom 'n marteling. Hy beweeg, en sy hande is besig, en hy is op daai punt in sy preek, waar die gehoor nou al op hulle voete is, en ek is al agter my roulend. En ek kan nou nie sy sin onthou nie, maar sê maar hy het iets gesê soos, dis die wil van die Here. En toe hy sê die wil van die Here, toe lyk dit soos 'n besem, wat hierdie hele flank, my eie oë gesien, platvee. En op daai oomblik, vul God my mond, agter my ou roulentjie, Ja. met 'n gelag, uitbundig, en ek kan lag. Ja. Maar daai was 'n ander lag. Hy kom hier van my belly button af. Jy kan hom nie onderdruk nie. Jy kan niks doen nie. Hy borrel uit. Nou eerstens is my liefling geskok oor hierdie mense wat plat lê. Jy hoor net stoele trek. En toe is sy vrou besig om hysteries te raak. Sy kan nie ophou lag nie. Dis die lekkerste lag, halleluja, want die Yes. blydskap in die Here is ons beskutting, halleluja. Ons het dit nodig. En ek sien daardie aand die resultate wanneer God se vuur uitgestort word oor mense, hoor mooi, wat honger Yes, is come on, daarvoor. come on. Mense wat waarlik bid, Here, stort u vuur weer in ons harte uit. Jesus praat en hy sê, as jy my wil volg, moet jy jouself verloon. Ja. Jy moet jou kruis opneem. Hout. Jy moet vir hom sleep. Jesus self het vir ons die voorbeeld gestel. By die Via Dolorosa het hy daai houtkruis, so ver as wat hy kon, gesleep. Want jy sien, hy het geweet, daar moet 'n uitstorting Ja. van die Heilige Gees plaasvind op 'n paar eenvoudige mense wat eendragtig by mekaar gekom het. O, halleluja, steek ons aan die brand. Yes. Steek ons aan die brand met die Pinkstervure. Steek ons aan die brand, halleluja, and send a new touch of fire in my soul. Jy gaan moet kyk na jou altaar. Jy gaan heel moontlik hom weer moet herstel. Jy gaan hom dalk moet bou. Jy gaan dalk moet betaal ietsie om hom te bou. Jy gaan houtjies bymekaar moet maak. En soms gaan dit dalk vir jou voel, Here, daar word nou water oor my altaar en oor my hout uitgegiet. Hou goeie moed. Die God wat ek ken en die God wat Yes, ek dien, come on. halleluja, Yes, halleluja. hy is in staat om daardie hout nuwe vuur te gee, halleluja, Come on. en oor my en u uit te stort, soveel so, dat hulle sal sê, wat het met daai een gebeur?
jy sien something change. En jy kan dit nie wegsteek nie. You can't hide it. Something change. Wanneer die Godheid sy vuur in jou hart uitstort, dan sing jy met groot versigtigheid. My ma was my les. I want to live the way He wants me to live. I want to give until there's just no more to give. I want to love till there's just no more love. Because you and I, we can never outlove the Lord. Mag u in hierdie week bietjie gaan kyk, wat is dit wat God van my en u verwag? Ek wil oor hierdie media sê, Sababart Leandasa. Preacher. Dit voel dalk vir jou, never mind, verskoon die Engelse woord, God se vuur. Dit voel dalk vir jou, jy sit tussen twee vure. En dis nie goeie vure nie. Dis nie God se vure nie. En dit voel vir jou in vrees, watter een gaan my eerste verswelg? God sê vir jou, as jy die vuur van die Heilige Gees in jou lewe toelaat, maak daai vuur 'n voorbrand, halleluja, en geen vuur sal naby jou kom nie, want jy sien, Sadrag, Mesach en Abednego was ook in 'n vuur, maar dit was 'n ander vuur, maar die oomblik, toe daai koning oor die rand kyk, toe sien hy vir Malakja, halleluja, en hulle koor dans, halleluja, daar in daai vuur, en die woord van die Here sê, toe hulle daar uitgekom het, het hulle hare nie eers na vuur geruik nie, man. Ek wens, God sal sy vuur, Jaco, oor ons uitstort. Laat ander mense, hoor wat ek jou sê, en God sal my gebed beantwoord. Dit sal ruik. Yes, hallelujah. 'n lekker reuk. Kom Daar's op. niks so lekker, man, ek is mal oor 'n vuurtjie. 'n Bosveld vuurtjie, 'n Kaapse vuurtjie, maak vir hom net wat jy wil. Ek like 'n vuur. Maar God se vuur is anders. Mag hy dit vanmôre oor ons harte uitstort in Jesus naam. Amen. Hallelujah.